10 uit 10. Vandag gaan ons die oulikste nota plankies maak. So, as jy vir entrepreneursdag net ietsie ouliks wil maak, of net 'n bietjie geldjies wil maak, kan jy vir jou hierdie maak. En jy kan dit self vir jouself maak, en jy kan dit verkoop vir die mense in jou skool, sommer want ek gebruik baie notas vir die eksamen nou deesdae. Okay. Wat jy nodig het, is net 'n normale plankie. Soos julle kan sien, hierdie is 'n paletplankie wat ons net geskeer het en geverf het. Die tweede ding wat jy nodig het, is 'n tilslip rolletjie. Nou die derde ding wat jy nodig het, is skroewe of spykers as jy nou nie skroewe het nie. Dan het jy natuurlik jou kleurvolle linte, maar ek gaan nou sommer net verbruin. En natuurlik penne om op te skryf, want wat help 'n nota plankie as jy nie penne het nie. Ek gaan 5 verskillende plankies maak, want ek moet nou vir my ma, my pa, en my 2 sissies maak. So hierdie is so min of meer hoe dit gaan lyk. So ek gaan nou begin by die maklikste ene. Vir hierdie ene gaan ons nou 4 skroefies gebruik, 2 onder en 2 bo. 'n Vinnige tip. Linte raffel ons nou vinnig uit. Nou hier is jou lighter. Nou vat net die tip van hom. Vat 'n stukkie van die lint en tip hom net so. Tip hom. Sien net, dan lyk dit, dan gaan hy mos nou nie uitraffel nie. So ek gaan hom sommer net gou so aan, ons kom ons ook nie uit brand huis af nie. So dan vat jy weer 'n ander tip en dan tip jy hom net so. En onthou, vra asseblief vir jou ma om jou te help, want ek was bang ek het ons huis afgebrand. Dit sal nie goed eindig nie. So jy maak hom nou in die een skroef vas. Nee, dan vat jy moet nou natuurlik die punt vat, want dit is mos nou makliker. As jy hom klaar ingeryg het, dan moet jy die lint vat en hom styf om hierdie ding trek, om die skroef trek. As jy hom 2 keer styf omgedraai, knip hom die regte lengte. Maak seker jy 2 lintjies is vas en dan het ons iets nodig om die papier af te skeer. En dan ek gaan nou sommer net 'n roomystokkie gebruik. Ek het hierdie stokkie net gevat en hom gaan bruin verf, want my sussie se kamer is groen en room. So nou gaan ek hom net hier vassit. Nou vat jy jou lighter en jy steek net hierdie ding so vinnig aan die brand dat dit nie uitraffel nie. Maak seker jou knoppie is lekker vas en dan gaan jy jou stokkie nou weer opsit. Nou gaan jy dieselfde aan die ander kant doen. En daar's so maklik soos dit. En hierso is 2 belangrike goeders wat jy moet onthou. Maak seker jou papier rol nie vooroor nie, hy moet agtertoe rol. So die tweede ding is maak seker dat jou stokkie nie te styf is nie, anders dan gaan jy nie jou papier deurkry nie. Kom ek wys julle hoe oulik is hierdie. Trek net tot die woorde alles uit is, dan hou jy net jou stokkie vas en skeer die papier af. Dan is dit so maklik soos dit. Jy kan jou ma of pa vra om hom vas te sit aan die muur vir jou. Of jy kan net double-sided tape gebruik. Nou het ek al 2 klaar, een is vir Kylie en een is vir Shani. En nou is dit my ma en my pa sin. Nou vir my pa sin gaan ons nou 'n groter plankie gebruik, want ek gaan hom nou net bietjie anders te maak. Vir my pa sin gaan ek nou hierdie dingetjie gebruik en ek gebruik dit om laers mee vas te maak. Ek gaan net hierdie gedeeltetjie gebruik en ek gaan met 'n tang net hierdie 2 goedjies afhaal, want ek gaan dit nie gebruik nie. Ek gaan nou hierdie woordjie nota op my pa se bordjie plak met die glue gun. 'n Oulike ding om te hê is 'n glue gun. Hierdie glue gun het ons by die Chinese winkel gekoop vir net R70. Maar jy moet baie versigtig wees, want jy kan jou vingers stikkend brand. Hierdie was 'n ou mandjie se stokkies wat ons gebruik het. En nooit goeders weggooi nie, jy kan dit altyd gebruik. En ons het net hierdie swart gaan sprei. Kyk hoe baie het ons nou. So ek kyk min of meer waar ek die tilrolletjie gaan sit en dan hier langsaan gaan ek net 'n klippie sit. Wat
vir al die belangrike papiere wat my pa nie wil weggooi nie. So jy sit nou 2 skroewe in weerskante van jou tilrolletjie. So ons het nou 2 skroefies weerskante van mekaar gesit. Nou gaan ons hierdie touwtjie vat en hom net weer deur die tolletjie druk en vas aan die ander skroef sit. Maak seker dat jy nie jou skroewe te diep inskroef nie, want anders gaan jy sukkel om jou touwtjie te knoop. O, en nog 'n tip, maak seker die papier wys af. Volgende gaan ons hierdie klippie vat en hom vasskroef. En daar's hy. So vir my pa se gaan ek net hierdie eystertjie gebruik. So jy maak seker dat die vetkant bo is, anders dan gaan jy sukkel om die papier te skeer. Maak net seker dat hy reguit is en nie skeef nie, want anders dan gaan dit nie mooi lyk nie. So jy gaan nou jou skroefies insit. Maak seker dat die skroefie nie te diep is nie, want anders dan gaan jy nie jou papier kan inkry nie. Okay, easy peasy lemon squeezy. Daar's dit. Nou het jy 'n oulike plankie vir jou pa, vir Vadersdag, vir Kersfees, vir enigietsie, tot vir sy verjaarsdag. Volgende is dit my ma se plankie. Amper vergeet ek 'n belangrike ding, die pen. Ek gaan hom sommer net deur die gaatjie druk. Nou is my polsin klaar. So nou is dit my ma se beurt en ek het my ma net gevra om my te help om hierdie ding vas te sit, want dit was ietsie en hy het gebreek. Dit was 'n handle van iets en hy het gebreek en hier is die 2 skroefies en nou gaan ek my tolletjie hier aanhang. Nou 'n belangrike tip. Maak seker dat jou ding onder toe hang, anders dan gaan dit net 'n groot gemors wees. Het, maak seker hy is mooi gelyk en dan kan jy die tweede skroefie insit. En hierdie een is baie spesiaal, want hy is my ma se. Laaste maar nie die minste nie, is dit myne. Jy hoef nie te gaan goeders koop om iets moois te maak nie. Ek het sommer net in my kamer gaan kyk vir hierdie kaartjie. Wel nie spesifiek vir hierdie kaartjie nie, maar vir ietsie wat net oulik gaan wees. En ek het die oulikste goedjies gekry. Ek het my naam gekry, ek het 'n teddybeer gekry. Ek het die oulikste goedjies gekry. Waiting for my glue gun. Nee, wag. Afrikaans. Dis 'n gomgeweer. Ja. Wees baie versigtig, want jy kan seerbrand. So nou het ons hom klaar gemaak en daar staan beste kind, die soetste, die oulikste en die mooiste op hierdie oomblik. Dit was al vir hierdie week. Ek glo julle het dit geniet. Sien julle by die volgende Dinjou 10 uit 10. Lekker weekie.